ek is aan die verkope kant van Sharlebel. Ek gaan net vandag bietjie vertel van ons chilli produkte wat Sharlebel bemark. Een van ons produkte is ons chilli sauce. Ons het gerookte shiitake hier in. Hy is baie lekker, maar hy is bietjie aan die warm kant. So ja, jy moet van warm gedou om hom te eet. Dan ons ander product wat ons het, wat een van my gunstelinge is, is ons candy jalapenos. Dis jalapenos in 'n stroop. So eers proe jy die soet, en dan kom die brand deur. Hy brand nie so baie nie, maar hy is warm. So as jy sensitieve mond het, moet hom nie probeer nie, maar hy is heerlik op alles. Van ontbyt tot aandete. So jy kan hom regtig saam met enigiets probeer. Van ons steak is hy ook baie lekker. Dan kom ons by my gunsteling product, ons flaming sauce. Ons flaming sauce word van habaneros gemaak. Hy is heerlik, hy het een baie lekker smaak, en op die stadium is hy ons topverkoper. Ons ander chili producte is ons habanero sout, wat baie gewild is onder die mense. Het is net habanero poeier met bietjie sout by, en dan het ons habanero flakes ook, wat ook baie gewild is onder mense. En dan net ons salsa product, wat van die shiitaki mushrooms gemaak is, wat die chili is. Ons het die chili en ons het die gewone een, maar die chili een is nie so warm, so ons verkoop hom as 'n medium chili. En dan het ons ook 'n chili biltong. Ons biltong reeks is baie gewild onder vegans en vegetarians. Dit is gemaak van shiitaki mushrooms, dus daar is geen vleis betrokke nie, en omdat hy dieselfde proteïenwaarde het as wat rooi vleis het, proe hy baie naby aan vleis. So ons het die plein een en ons het ook die chili een. En ja, ek dink dit is my gedeelte. Elke een en naam noot tot sy te staan, 'n blom in elke vrou.